Goeiemôre, good morning. Ons is by die halfpadmerk van die week en daar is 'n lekker lang naweek vir sommige wat wag. Nog een. Vandag gesels ons met Lorraine Olivier van Style and Makeup Effect oor hoe kleur jou voorkoms beïnvloed. Ons hoor meer oor Pretoria se gunsteling kuier en koopfees, Tierlangtuintjies. Arnold hoor wat F45 Training se fiksheidstyl so uniek maak saam met Reinhard Engelbrecht en Tafadzwa Mugodi. Piet Botma vertel ons meer oor Kudu, een van Suid-Afrika se eerste KI toepassings, en Wilhelm van der Walt gesels oor sy rol in die bekroonde produksie Seun by die Atterbury Theater. Lekker show wat op pad is, né? So een van die dae gaan ek en jy teater toe. Asseblief. Ek sien Asseblief. so uit daarna. Ek is kinderlik opgewonde. Nou ja, soos wat julle kan sien, is Pieter nou nie vandag hier by ons nie. Hy is so 'n bietjie met vakansie, maar hy het nie van ons vergeet nie en vir ons 'n video gestuur. Kom ons loer gou. Goeiemôre, good morning aan al my kollegas daar by die huis. Dis nou Elsa, Ras, Tuis, Annie. Jammer dat ek nie daar kon wees nie. Ek weet julle het daarom julle lang naweek kon geniet. Ek het hom net so 'n bietjie kom verleng hier in die pragtige Vietnam. Ons is vandag hier so by Hang Long Bay, een van die grootste aantreklike of toeriste aantreklikhede en besienswaardighede in Vietnam. Ek is jammer, maar ek gaan nou 'n lekker lang koffietjie drink. 'n Egg koffie spesiaal op julle. Want goeiemôre, dis 'n lekker middag hier vanaand. Sien julle. Jo. Luister hier. Ek sê nou vir jou, hy het nie daai video geredigeer nie. Ek wil net eers daarmee begin. Kyk hoe hy het dit nie op sy foon geskiet nie. Dit lyk soos professionele. So waarmee is hy besig? Ai nee. Ek dink dit is 'n reisprogram. Oh my soul. Kyk hoe lekker kyk hy. Dit lyk asof hy deel is van 'n fliek. Dit lyk so prentjie mooi. Nee, idillies, idillies. Some Pieter, people have all the luck. Wat kan ons sê? Ons is nou maar net hier, tjom. Ons is Maar hier, tjom. Baie dankie vir daai pragtige video. Ons is so bietjie jaloers. Ons so bietjie. Maar moenie bekommerd wees nie, want ek het 'n plan gemaak. Jy gaan nou uitvind waarom ek so Hieroor sê. wil ek graag meer uitvind. So berigte dat die sjokoladeverskaffer Beyers Chocolates, wat die gewilde Chuckles sjokolade aan Woolworths verskaf, gelikwideer word, het wye reaksie uitgelok. Die bekommernis dat die verskaffing van Chuckles deur die likwidasie geraak sal word, het tot speelse paniek gelei. Die DA-leier Geordin Hill-Lewis het skertsend op sosiale media gevra dat president Cyril Ramaphosa moet ingryp om Chuckles te red. Maar Woolies het vinnig gereageer en die publiek gerusgestel dat Chuckles nêrens heen gaan nie. Daar is geen tekort of produksieprobleme nie, alles is onder beheer, hoewel daar 'n dispuut met die verskaffer is, sê Woolies. Hulle sjokolade bly beskikbaar en van dieselfde gehalte. So weet jy wat? Ek was maar ook 'n bietjie bekommerd geweest en toe reken ek, weet jy wat? Kom ek kry maar vir ons 'n pakkie vir vanoggend, né? Asseblief, ja. Chuckles vir ontbyt. Asseblief. Sal ek vir ons Hoe dan oopmaak? nou anders, ja. So, dit is net vir my altyd interessant om te sien hoe sommige dinge dadelik dankie. reaksie uitlok, né? Nee. Die mense is soos baie geheg aan goedjies waarvan hulle hou, veral as dit kom by lekkernye en sulke tipe produkte. Ons het eintlik 'n paar weke terug op my radioprogram gepraat oor die feit dat Quality Streets nie meer plaaslik in Suid-Afrika vervaardig gaan word nie vanaf verlede jaar Desember. So mense soos nou, wat van die Quality Street? So ek kan dink dat mense bietjie up in arms is oor die Chuckles, maar Woolies het gesê it's not a problem. Ja. Ek dink dit is die belangrikste daarvan. Ek dink altyd so terug aan produkte, veral wanneer dit kom by, jy weet, lekker goed, sjokolade en so. En ek weet nie as jy nou so terugdink, jy weet, of daar 'n paar is wat vir jou uitstaan nie, maar vir my sal dit definitief wees daar was 'n Time Out sjokolade gewees. Twee stafies, dit was heerlik. Dan was daar ook Holy Molies. O ja, dan het hulle so op jou vingers gesit. En dan eet jy maar die Holy Molies Dit van die was vir my vingers af. baie lekker. Die hartseerste twee vir my is ook in die sjokoladelyn. Tempo en Inside Story. Onthou die Inside Story sjokolade? Dit was so like a truffle type thing en die Tempo was so biscuity with a toffee. Ooh, dit was Baie baie lekker. lekker. Ja. Nee, maar dit is altyd hartseer. Ek dink vir my is dit ook altyd net 'n ding van dit voel soms wanneer iets werklik gewild is, jy weet, dan word dit soms van die mark afgehaal. Maar in hierdie geval hoef ons nie bekommerd te wees nie. Die Chuckles gaan nêrens heen nie. Die Chuckles gaan nêrens heen nie en ons hoop maar dat die dispuut tussen Woolies en Beyers sjokolade maar op 'n goeie manier uitwerk. Meta. is quietly testing a new paid tier of WhatsApp. It's called WhatsApp Plus. This optional subscription offers extra features like more pinned chats, custom themes or layouts and emojis, better organization of contacts and groups, unique notifications and sounds. The basic WhatsApp will still be free, but this move shows that Meta is starting to shift away from the idea that WhatsApp is completely free. Experts say this is likely just the beginning and that more advanced features could in future be placed behind a paywall. The bigger picture is that Meta is looking for new ways to generate revenue rather than relying solely on advertising. Daai lysie van goedjies wat die upgrade nou gaan bied. Why? I'm not going to pay just because I can pin more chats. I don't think I've got one chat that's pinned in my life. I don't need a custom theme or a layout. My contacts is my contacts, die groups is maar die groups. En hoekom wil ek nou hê daar moet nou unique notifications en klankies wees? My foon is altyd op silent. This is the biggest waste of money I've ever seen in my life. Sure. Daar het jy dit. Daar, wat kan ek nou anders sê? Like, why would you do that? Nee, ek verstaan dit ook nie. Ek dink wanneer dit kom by iets soos 'n chat wat gepin word, dit is mos gewoonlik 3. Jy kan 3 pin, Ek dink né? so, ja. Ek dink een is by my gepin. Is dit die goeiemôre? Is dit myne? Dis joune. Dis net joune. Dankie. Nee, dankie. maar ek meen, dit is vir my, ek weet nie hoekom sal jy dan nou meer wil pin nie, want wat is dan die punt daarvan? Maar presies, né? Archive dan maar net die res, jy weet, sodat jy die belangrikste gesprekke daar oop het. My ding is ook, né, as ek wel ekstra gaan betaal vir WhatsApp, die feature wat ek graag sal wil hê is, if I don't have your number, you cannot WhatsApp call me. You cannot WhatsApp call me. Like, people will WhatsApp call you and you have no idea who they are. And it's like, okay, my Truecaller kan nou nie vir my uitfigure wie dit is nie, want dit is nou 'n WhatsApp oproep. Nee. Hoe gereeld gebeur dit met Weet jou? jy, te gereeld. I don't like it. I really don't like it. We are not on that level. Bel my op die foonlyn. Moenie my bel op 'n WhatsApp call nie. Dit is vir my, en mense sê, nee, maar 'n oproep is 'n oproep. Nee. 'n WhatsApp call is a privilege to me. Kyk, hier is vanoggend streng beleid wat hier uiteengesit word. Ek is nou te bang om 'n WhatsApp boodskap vir Nee, ons te kyk stuur. eens nou. Ons chat is aan gepin. Jy's fine. Weet jy? Ja, nee, ons moes geweet het hier kom 'n moeilikheid net met die girls Hier op kom 'n stel sterk vanoggend. opinie. Is die chuckles. Geniet die chuckles, dit is die chuckles. En dan chuckle ons lekker saam ook, na aanleiding van alles wat hier kwytgeraak word. Nee, so moenie vir Ross WhatsApp call nie, asseblief. As jy nie my Vra nommer baie het nie. mooi. Ja, maak seker ek nie julle jou is op nommer daai het nie. vlak. Goed, maar ons gaan nou verder gesels. Intussen wil ek jou net daarvan vertel dat Crème Classique die bekostigbare velsorgreeks vir alle veltipes is en alle ouderdomme. En dis beskikbaar by uitgesoekte Dischems en onafhanklike apteke, Takealot of aanlyn by Crème Classique. Nou, twee kykers kan elk 'n Crème Classique geskenkpak ter waarde van R2800 wen. Skandeer net die QR-kode hier om op Facebook en Instagram in te skryf. Nou bly ingeskakel, want ons is net hierna weer terug. Jy kyk na Goeiemôre, Good Morning.